welkom weer hierso by my vandag. Soos julle kan sien het ek iemand wat vir my kuier vandag. Hierdie is die eerste installment in ons Friends with a Purpose reeks. En hierdie is Marita en ek gaan haar make-up doen en ons gaan net lekker gesels. Ek gaan nou bietjie uit die spotlight is op haar vandag. En ek hoop julle geniet hierdie saam met ons vandag. So kan jy nou die kan jy die eerste keer onthou wat ons ontmoet het? Ek kan ja, meer nie. Okay. Mijn hij was in de kleuterschool, hij was in 1 tot 2 jarige klasse. En hij kon thuis uit verschrikkelijk baie gehuil en haar mama en papa verschrikkelijk baie verlang. Oe toch. En hij kon thuis, ik had altijd gedacht, oh nee, van hij gaan sy opa huil. Maar sy het toe eventueel mooi aangepas en kleuterschool begin geniet. So die eerste keer wat ek kan onthou het van jou, is toe ek vir Mianne in die kleuterskool gesit het, toe gaan Google ek jou, maar toe jou Facebook nie baie volledig nie, en ek sien net, ek weet nie of jy die profile picture kan onthou van die, dit was pers blomme en dan het hy wit en swart blokke gehad, ek weet nie of jy dit kan onthou nie, maar dit was nou jou, dit was jou profile picture en ek het jou probeer uit. En so het ons vriendskap begin en na Mianne toe kom Luan. En toe is hy, was hy ook by jou baba klas? Ja. Hy was. Ja. Toe was hy ook by jou baba klas. Ja, want hy het altyd duim gesuig. Ja, hy suig nou nog duim. Och, is maar net sy gewoontekies, dis Luan daai. So sê vir my, wat is jou jou beauty routine, wat is een typische ochend by jou, in jou huis? Sjoe, dis die jaag. Wel, al die mamas gaan dit seker antwoord. Dit is die ochende is maar vroeg opstaan, ontbyt, kosblikke reg kry, ontbyt reg kry, seker te maak, Joshua my seentjie is aangetrek vir skool. Jon is reg aangetrek, want hy hou daarvan om van sy klere te mis, soos wessies vir al nou in die winter. En ja, so dit is soos bad, aantrek, roompie smeer. Bad jy in die oogend dan? Ja, so goed soos bad tyd ook. Julle sien, kyk vir my op, julle sien uit vir baie, ach, sien kans vir baie. Ja, jy sien Michelle, ons by die huis, ons is twee huisgesinne. So vir die water toevoer, die ene huisgesin bad in die aand en die ander huisgesin in die oogend. Dit maak sin. Ja, want as my skoonma in die stort is en ek flush die toilet, dan het sy nie water nie. Dit gebeur nie so ook so. Ja, so om my skoonma happy te hou en allemaal happy te hou. Ons moet die skoonma happy hou. Ja, die weet moes. En tyd vir germering, hoe werk dit? Nee, dit is soos rechtig net vinnig blosser aansit. Ja. Partij keer is wat op die wange gaan, gaan op die oog. Ek denk as blosser lipstick kon werk, het ek het gedoen. Een product vir alles. En ja, mascara en go. Ja. Ek werk van die huis af. Ja. Ek het daar in my school, een tutorcentrum. So, van my studenten kom ook al 6:30 in die oogende, wat hulle al reg sit en vir juffrou wag. So ja, ek is gelukkig om 6:30, al alles gelukkig is hulle my nie in pyjamas nie. Maar ander oogende, ja, dis net go. So ek het nie regte oogendroutine nie, daar is nie tyd nie. En sê vir my, hoe oud is jou homeschool center, of wat precies behels homeschool en jou kinder, die kindertjies wat daar is? Goed, Azaroya Akademi is gebore in juli 2017 en so hierdie jaar het ons 2 jaar verjaarsdag gehou. Ja, het jy groot gegaan? Nee, ons het nog nie. Ons moet nog een groot feest hou, maar dit was net klein vinnige
'n dag nie. My graad 12 skryf rekord eksamen op die oomblik. Mm-hmm. So ons fokus bietjie op hulle op die oomblik. Van hulle in dieselfde groep as tot hier ons skole, ja, die gewone ons, public school. Ja, ons curriculum werk hand aan hand, ons volg CAPS curriculum. Mm-hmm. So dieselfde tyd min of meer wanneer die tradisionele skole eksamens skryf, skryf ons eksamens. Ons skoolwerk word deur die departement van onderwys ook gehandhaaf. Okay. So ons volg die selfde curriculum. So die selfde werk wat die kinders in tradisionele skole doen, doen ons ook. Ons take is ook min of meer dieselfde. So en homeschool is regtig 'n geleentheid vir die kinders wat of uitval in die skole, dat hulle nie aanpas nie of vir die groepe te groot is en hulle nie vrymoedigheid het om te vra nie of bietjie leerprobleme het en regtig nie veel baat vind op daai 1-op-1 op. So jy is oop vir nie vir enige iets nie, maar ek meen die possibilities are endless. Dis nie dat jy enige iemand sommer net nie sal wegwys nie. En sê vir my, ek gaan gou terugkom na die make-up toe. Wat se tipe velroutine of beauty routine volg jy? Is daar iets spesifieks wat jy doen? Is daar Jy sal nie so sê met jou vel nie. Dis maar daf. Daf. Kijk TV. Korte moisturizing. Wat is daf so advertentie? Ja, dis korte moisturizing cream, ja, of sweets. Ek het eendag, ek weet nie of jy weet wie is Elle McPherson nie. Sy is 'n internationale supermodel type. En die een ding wat sy gesê het is, ek wil net kyk hoe lyk, kyk gou vir my op. Die een ding wat sy wel gesê het is om youthful te bly is moet jy you need moisturize het sy gesê. So jy is op die regte pad. En julle family dynamic om die homeschooling by die huis, hoe pas dit in met boete, want jou kleintjie gaan nie homeschool doen. Nee, hy gaan al gewone skool doen. Hy is te kompeterend om by die huis te wees. Ek dink as hy moet homeschool gaan, hy dink is vakansie elke dag. En hy mag ook uit sy van routine, en hy mag ook uit daai dissipline routine uitkom. Ja. Nie dat ek nie kwaai is nie, maar ons weet al kinders luister nie altyd vir hulle ma's as mama die juffrou is nie. Ja, hy gaan miskien nie kan onderskuif mama die onderwyser en mama die ja, ek wil net 'n bietjie eyelash primer opsit. Ja, mama en mama ja, die juffrou. Ja, dis wat ek bedoel. Okay. So is jy net betrokke by die skool by kindertjies of is jy dalk miskien nog 'n sonndagskooljuffrou? Of ek weet nie wat noem hulle hierdie deesdae nie. Ja, ek is betrokke by ons kerk se kinderbediening. Ja. Ek is deel van die aandspan, ons het aanddienste in die kinderkerk in die aand. Mm-hmm. Waar ons lekker saam sing en die Here aanbid. Ja. En Bible stories doen op interessante kreatiewe maniere met puppetry. Poppekas. Puppetry. Ek het tree gehoor. Excuse die poppekas. Ja. En ons werk ook baie keer eksperimente in. O ja. Om net 'n lekker wow faktor te gee, om stories beter deur te kry of jou punt wat jy wil bewys deur te kry. En die kinders gaan op kampe. Wat nogal lekker is. So ja, ek het 7 dae 'n week kinders in my lewe. As dit nie die skool is nie, is dit my eie seentjie. En as dit nie my eie seentjie is, is dit die kerk. O, ek dink jy gaan sê jou man. ek weet jy is 'n avid runner. Vertel my 'n bietjie van hoe jy into running gekom het en ek weet jy was deel van so 'n Amerikaanse Facebookgroep en die vrou het jou erken of dit is mos so. Ja. Okay, ja. Ja, ja. net my feite hier agter mekaar kry. Vertel ons 'n bietjie meer van dit.
Oké, ek het 'n vriendin wat altyd 'n kranegatleed op skool was. 'N Wat? Vriendin wat 'n kranegatleed op skool was. Ek moet sê, dis nie wat ek gehoor het nie. O, kranigheid gehad het, het ek gehoor. Sorry, ek het al sy haarkie. 'N kranegatleed was. Ja. En, ag, ons het mekaar eendag by die bankrok geloop en toe vra sy wat doen ek om fiks te word. En sy het iemand nodig gehad om sommer tot haar hardloop. En min het ons geweet dat 2 of 3 weke na dit is my ma te oorlede. En die hardloop het my gehelp om daar meer te deel daarmee. So ek het met haar daaroor gepraat en my frustrasies en hartseer en goeders met haar bespreek. En ek het nooit regtig besef nie, maar haar ma is oorlede toe ons ook jonk op skool was. En so sy het my regtig mooi daardeur gedra en het my daardeur gedruk en hardloop het my regtig gehelp om my kop skoon te kry en mooi tot terme te kom van weet wat regtig om my aangaan en wat is belangrik en so voort. So ek dink dit God en goeie vriendinne. Ja. Dis hulle wat jou deurdra en jou help en jou weet verduidelik om jou net weer tot jou voete tot op die grond te bring en te besef weet jy gaan okay wees. Ja. En jy doen dit nou nog al die tyd nog nie opgaan. Vertel my nou van die vrou wat toe nou so aangaan oor jou oor see. O, okay. Ja, ek het 'n 21 day challenge gesoek, gehoor daarvan en gesoek vir wat kan ek doen om 'n bietjie fiks te word? En wat se spanne kan ek met watse uitdagings kan ek myself teensit? En toe ek 'n groep op Facebook gekry of 'n maatskappy met die naam Beachbody. Ja. En ons het nou maar net van daar af het ons journey begin. Van gesond wees en oefen en baie opbouend te wees teenoor mekaar. Ja. En op die groep is baie privaat, so net die mense in die groep kan jou progress sien as ek dit so kan noem. Van hoe goed het jy gedoen, waar was jy, waar gaan jy heen? En dit mekaar regtig aangehit. En ja, sy het nou al eendag vir my krediet gegee op haar groepie en my geprys vir weet wat ek al bereik het. En dit was nogal lekker om bietjie erken te word vir goeders wat jy behaal het. Mm. Ja, mense kry nie altyd medaljes vir goed doelwitte wat jy bereik nie, maar net daai bietjie erkenning laat mense ook goed voel. Ja. En daai en die erkenning wat hulle gegee het, het jy soos was dit gewig verloor of was dit soos 'n jy weet het jy seker 'n aantal minute gevat om met 5 kilo te hardloop of wat was dit all about? Okay, die erkenning het gegaan oor al is ek nie in hulle land nie, want Beachbody is maar vir mense wat in Amerika bly, in Kanada en in Londen. Hulle is nog nie in Suid-Afrika nie of hulle het nog nie so ver uitgebrei nie. So ek hoop om die beginner te wees van Beachbody in Suid-Afrika. Preach it, sister. Is hy. En so Nahal het regtig van ver af sy het gevoel, weet, ek het my deel gedoen vir 21 dae lank het ek deelgeneem aan al die uitdagings wat hulle vir ons vir daai 3 weke gegee het. Het ek deelgeneem en sy het gevoel dat al is ek nie daar nie en ek neem nog steeds deel, kan sy vir my die krediet gee. Ek kon nie regtig deelneem aan hulle kompetisies nie, omdat dit meer vir mense is wat in daai land woon. Ja. Maar sy het gevoel dat, weet, give credit where it's due. Okay. Het jy iets gewen of was dit maar nou net die... Nee, het was maar net om die erkenning te kry. Ek dink baie mense, ons was baie mense in ons groep, ek dink was omtrent 400 deelnemers. En ek dink ons almal het duim vasgehou vir daai krediet. Ja, daai achievement. Okay, so dit was amper, jy weet, enough, meer as 'n prys of 'n... Ja, ek dink so, ja, genoeg. Ek dink jy nie, ons koor dit bietjie onder mekaar nie, jy weet, ons girls veral is so besig om mekaar te judge en, jy weet, nie genoeg erkenning te gee nie, jy weet, jy met jou sister, wat is daai mooi quote wat hulle sê van fix the queen's crowns. Jy weet, sy is my Facebook bestie van so ek kan sê as ek kan sê mekaar bemoedig dan doen ons dit deur quotes. Ja.
So denk jy nie ons girls het lag dit bietjie? Ja, ek dink ja, ons almal is in 'n gejaagde lewe en almal moet allerhande goeders doen en weet dit ook al ons werkskrisisse en hierdie en daai en familieverantwoordelikhede. Maar ek dink tog en uit 'n natuurlike oogpunt is ons vrouens geneig om onsself te vergelyk met mekaar. Mm. Ja. En as ons nie onsself vergelyk nie, dan oordeel ons mekaar oor kyk daai ou vet rolletjie of kyk daai ou dubbelkennetjie. Ja. Of kyk sy het alweer nie grimering aan nie of kan sy nie net iets met haar hare gedoen het nie. So ek dink in plaas van ons moet dit dalk 'n doelwit stel vir die week om ten minste net een keer 'n dag of het een dag in die week net vir iemand ietsie te sê om hulle te bemoedig. Mm. En veral dame is, maak nie saak wat sy beroep sy doen nie, al is dit in die winkel, vir iemand net te sê oor jou nalaak lyk mooi. Ja. Of ek's mal oor jou pruik wat jy aan het. Ja. En weet jy wat? Weet jy wat het ek agtergekom? Jy weet, ek sal miskien met ietsie struggle en ek sal dink, ag, jy weet, ek is die enigste een op die planeet wat struggle hiermee. My kind doen dit of mama doen dit of whatever doen dit. Dan sit jy en kuier met die klomp vriendinne om die tafel en sê, "Maar dit is so in my huis ook." En dit is en jy weet, ons tend toe so op ons eie te suffer in 'n manier. En plaas om te sê, weet jy wat, suster, ek is besig om so te sukkel met hierdie of dit. Jy weet, kom ons bid miskien saam of ons gaan drink 'n koffie. En praat daaroor en maar ons suffer op ons eie, maar ons sussie is eintlik besig om presies deur dieselfde te gaan, jy weet. Ek het vandag vir 'n vriendin ietsie gesê, 'n WhatsAppie gestuur wat ook deur 'n moeilike tyd gaan. Die saak voor weet, ek weet, koffie en koek, het goeie vriendin, is ja. Gommetjies om daai gedeeltes van jou lewe wat bietjie uit mekaar uitval, ja. Net te help om weet die stukkies weer by mekaar te bring en al baie nie die leg kort weer nie, maar jy help iemand net dinge weer in perspektief bring. Mm. Nee, dit is die waarheid. En jy weet wat is die ander probleem wat ons nou mee sit is, jy weet, daai tyd om my koffie te gaan drink. Ja, ek het 'n vriendin wat in Amerika bly en wat ons doen is, ons WhatsApp mekaar. Wag, ons match nou hier, wag. Oké. Okay. Dat ek stil bly. Ja, okay. Okay. Werk my neus, my mond en my oë som. Okay, wag, gaan weer begin. Ja, so ek het 'n vriendin wat in Amerika bly en Esther en wat Esther vir my sê is, ons stalle sekere tyd saam. Ja, daar is 'n groot 8, partykeer 9 uur tydsverskil tussen ons tydsones. Mm. Maar dan sal sy vir my sê, gaan sit die ketel aan. Dan weet ek. My ketel is aan, haar ketel is aan en 'n paar minute later dan video call ons mekaar op WhatsApp. En dan het ons heart to heart met mekaar. En dit is nogal lekker om te weet, al kan ons nie regtig by mekaar sit en tyd maak om gou winkel toe te ry en te gaan koffie drink nie. Doen ons nog steeds die moeite, sy vat nog steeds tyd af uit haar skedule van die dag om saam met my koffie te drink of te kuier. Net gou hierdie ding teken. Ek kan dit nie lekker doen as jy praat nie. Want hierdie wange gaan op en af. Sommige so vet is. En gewoonlik, be kind to yourself, sister. Ek weet, as ek het 'n jaar terug, het ek met dieselfde kleeuwater reis. Regseer gemaak. Takkies was sat. Ag, oh. Kon ek nie loop nie. Okay. Okay, soos julle kan sien, is ek besig om sy het 'n look gesien wat ek gedoen het, wat soos 'n peacock lyk en toe sê ek vir haar, ons gaan dit vir jou doen vandag. So dit is waarvoor sy lus is en wat sy wou gedoen het. So dis haar. Ek het gedoog dis meer min look. Wat meer min, sorry. Val ek nou. Kyk gou vir my op. Dis okay. Huh? Vriendinne praat partykeer by mekaar verby. Ja, ek en jy praat omtrent vandag. Ek is nou net besig om bietjie definisie te skep op haar onder deur net 'n kwassie en plain
plein bruin Ashara, zodat hij niet in zijn beautiful bruin oor. Dank je. Oeps. Je sensitieve oor. Ja, ik denk dat ik was onzeker over wat om te doen skies. Oh, sorry, ik moet beter bestuur hier zo. Dat is oké. Okay. Wacht een beetje, die leuner is dronken. So Michelle, jy het my nou weet, mooie lekker vraagjes gevra en ons het daar memory lane gegaan met die kinders en hoe ons ontmoet het en alles wat ons doen, maar ek wil bietjie by jou hoor, hoe motiveer jou vriendinne jou wanneer jy bietjie worsteldaggies het of afdaggies het? Weet jy wat, elkeen is so speciaal op sy eie manier. Maar weet je wat, dit is soos ek nou gesê, dit is daai van ek gaan ook daardeur, maar je weet, ons sal miskien sit en een kopje koffie drink of een glasie wijn of een stuk koek of je weet, een playdate met die kinders, je weet, net daai one-on-one time, net by mekaar uitkom en je weet, het vir die vriendinne wat nie kan uitkom nie, ek het 'n vriendin oor see, ek het vriendinne in die Kaap, daar is net daai boodskapie om te sê, je weet, sterkte of, je weet, ek en jy het vandag gepraat oor random goedjies wat ek mee besig is en vraag het oor en weet jy wat, net om te praat en te share met mekaar. Ek meen, jy het my so bemoedig sonder dat jy eintlik geweet het jy doen. En ek dink dit is hoe die Here ons elkeen, jy weet, gebruik. Ek meen, jy het nie hier na toe gekom en gesê, o, jy het nie eers geweet wat gaan ons praat nie. Ja. So, jy was 'n playdate vir die seuns. Ja. En jy weet, dit is maar, en dit is hoe ek ook hou daarvan om julle te bemoedig, jy weet, in te check, en jy voel dadelik op jou hart as jy stuur gou vir daai 'n boodskapie, doen dit, jy weet, so ek dink dit is maar net te luister vir daai stemmetjie binne in jou, en ja, en jy weet net die hele tyd, in te check, dit is nie gepraat. Ok, daar gaat hy nou weer. Wat is ek iets om te sê? Van vriendinne en ons check in by mekaar? Ja, en ek dink nie, dit is belangrik om in te check. Jy weet, ons kan nie heel dag en al dag gaan koffie drink en het sal lekker wees. Ja, die lewe is besig, die kindertjies is besig, ons is besig en ek dink is net belangrik. Ons moet incheck met mekaar en jy weet, daar is die quote wat sê, die vriendinne wat mekaar nooit sien nie, maar jy weet, een koffie date. Jy behoort om al te gesien het my social media bestie. Maar ja, ek dink net ons moet, en ek dink, weet jy wat, ons hoef nie fake te wees dit gaan baie goed en dit is ok om vulnerable met mekaar te wees. Ja. Ons allemaal het probleme, daar is niemand, maar niemand op die aarde wat sy leven perfect is nie. Facebook help ook nie baie nie, ek wil net gaan jou eyelash mee. Dit is waar. Facebook help ook nie baie nie, want jy weet meeste van die goed wat jy daar sien is in aangevonden daar nie. Van die studenten by die school noem dit fakeboek, ja. Sê hulle het dit nie, want dit is fake. Want mens gee voor, jy is gelukkig, of jy het uitstapie verskrikkelijk baie geniet, want dis in tyd op pad, door die ingang toe het jou skoen gebreek, en toe jy binnenkom het jou parfum uitgeloop, en mens wil eerder daar vir die likes in die lewe. Ja. Denk ek, probeer een mens, of... Maar jy weet op die ander kant ook, wie gaan op Facebook sê, jy weet, ek is ongelukkig, my leven val uit mekaar. Oh, dit is grys en met so ek verstaan, nie die mooi goed gaan op, maar ek het nou die dag 'n ding gepost en dit was baie snaaks en dit sê dat before you fake your lifestyle on Facebook, make sure you block the people who know you in person. Who knows the truth, nie? Maar dit is so tong in die kies, maar ja, jy weet jy wat, ek dink net
En ek self skuldig daarin. Jy weet, baie keer sal ek vir iemand sê dit gaan baie goed en dit gaan eintlik nie goed nie. Maar ek dink met my inner circle, kan 'n mens transparant wees. Ek glo as mense in gevoel is met jou vriende en jy val 'n bit gereeld, ja, soos wat mens moet doen of ja, mense moet seker nie, maar nee, as mense vir jou belangrik is, gaan jy die moeite doen om val dit as jy wag. Wanneer jou vriendinne of vriende, jou hartsmense belangrik is vir jou, dan gaan jy tyd maak om vir hulle te bid. Ja, ja. Jy gaan tyd maak om vir hulle te vra hoe gaan dit met jou. Mm. En dis nie net van hoe gaan dit rarig met jou nie. Weet, ja, hulle gaan nie altyd weet as iets fout is nie, want hulle het ook lewens en hulle het ook lewe. Hulle sê life happens. Mm. En ek dink partykeer is dit ons verantwoordelikheid om vir ons hartsmense, ons inner circle, soos jy dit noem, vir hulle te sê, hoor die vriendin, my dag gaan nie lekker nie, bid vir my, of ja, vriendin, ek het 'n uitdaging wat voor lê, ja, gaan vir 'n onderhoud, of ek het 'n krisis, of my kind is siek, en ek weet nie hoe om dit te hanteer nie, of hoor jy, weet jy nie, ek strop en nadu nie, ek weet dit is simpel, en ons is nie in die 90-60s, waar jy suiker by jou bier lê nie, maar as jou vriendinne regtig jou vriendinne is, gaan jy die vrymoedigheid hê om vir hulle te kan vra. Ja. Ek het hulp nodig of bid vir my of kom drink saam met my 'n koffie of ek is alleen by die huis vandag, kom maak dit raai. Ja, ja. So ja, so as jy as dit jou hartsmense is en jou vriendinne is en jou Facebook bestie, gaan jy vrymoedigheid hê om vir hulle te kan vra, hoor jy? Kom maak dit raai. Ja. Of ja, bid net vir my. Ja. En ook ek glo jy gaan in gevoel wees met jou tafel. Nee, jy gaan nou praat. Ek gaan nie sulke lyne trek. So jy gaan in gevoel wees met jou vriende, ja, om te weet as iets fout is of ja, om vir hulle te bid. Ja. En weet jy wat, dit is absoluut oké. Okay. Ek meen dit hoef nie gaan mense vir jou altyd uit te brei en wat nee, gaan nee, maar net om te weet daar's iemand op wie se knoppie jy kan druk. Ja. En ek kan sê, hoorie, my kind het 'n maatjie nodig vir 'n vrydagmiddag. Ja, of weet jy wat, kan hy kom playdate en ek kom net aflaai, anders te gaan ek hom uit die huis uit sluit. Jy weet, en dis ook okay om dit te sê, dit is, ja, jy weet, jy is nie sleg te maak, ja, sê maar dit. Jy vriendin is nie verstel om jou te oordeel nie. Ja, dit... Schau. Nee. Flat nee. Skies, dit was nou so lekker logie uit die maag uit. Nee, lag. Okay. Net so 'n bietjie. Dis reg. Ek sit dit nie gewoonlik op nie, maar vir die mascara polisie wat my nou sien of die lash polisie. Want daar is 'n manier om dit te doen, maar jy is dit nie op jou eie. Ja. Sag as 'n blye vir 'n vriendin soos jy. Ek dink ons almal het ons eie rules nie. Ek dink ons almal het ons eie unieke, ek wil sê geskenke wat Jesus vir ons gegee het. Ja. Party kan bak, party kan lekker kos maak. Party sê party kan alles doen. Ja, en party soos jy kan lekker gemeer. Ek bietjie by jou tips optel. Party vriendinne het lekker groot huise om lekker kuiers te hou. Ek dink ons almal is geseënd op ons eie maniere. Almal kan ietsie tot die tafel bring. Ja. Okay, Michelle. Wat is jou uitdaging vir die dames wat hierdie video kyk? Weet, wat moet hulle huis toe vat? Okay. Wat ek dink julle huis toe kan vat hierdie week is, en 'n uitdaging van me to you is check in met jou vriendinne hierdie week. Ten minste 2. Ons het nie almal net een vriendin of al het jy net een vriendin, check in met 'n kennis of iemand by die werk of so. Ek challenge julle met hierso vasgryp. Ek challenge julle om check in. Daar gaan definitief, ek maak gou oop. Daar gaan definitief klokke vas. Ek kan dit sien. Is dit okay? Nee, ek gaan dit losmaak. Dis so asse. Something's blurring around. Skielik hierdie laaste nuwe lashes sit al om eerste keer te plak. O, oh, okay.
Ja. So ja, ek dink wat ons kan doen is, want ons video staan op die einde se kant toe, want ek is klaar met hierdie oopsie opkyk. Hierdie mooi gesig. Ek dink check in met 'n vriendin. En weet jy wat? Dis maklik om met jou bestie in te check. Check met iemand wat jy lanklaas ingecheck het, dink ek. En met jou bestie, maybe en as iemand met jou incheck en vir jou vra sê vir hulle regtig hoe gaan dit? As dit sleg gaan, as dit goed gaan, gaan dit goed. En ek dink ook gun die mense hulle plekkie onder die son. En ek dink ook wag, ek wou ergens heen gegaan het met Dina. Wees bly vir mekaar. Gun jou vriendin haar plekkie in die son. Moenie worry wat jou vriendin doen of waar sy is nie. Comparison is the thief of joy. Wat? Maak het sin? Ja. Ja, as jy... Wag hou. Het julle geweet, lipstick is vir... Ek weet nie van enige ander make-up girl nie. Lipstick is die moeilikste ding om op te sit. Vir my. Vir al as jy 'n vriendin baie wil gesels. Ja. Oepsie, ek gaan net gaan fix daar. Ek dink wees kind met mekaar. Elkeen loop sy eie pad. Ek praat met 'n ander vriendin nou die dag en ek maak bietjie ek praat met 'n vriendin en sy vertel my van haar vriendin se stories en worries en dit en ek dink as ons almal ons probleme en ek dis niemand se probleme om te sê hoe joune is groter myne is dit nie. Ek dink whatever op jou pleit is even trek jou big old boots aan. en loop die pad. Ek meen die Here is getrou. Hy's 'n goeie God. He's not going to leave you. En wat ook al jy deurgaan, moet jy daarna kyk dat jy sterker en groter aan die ander kant gaan uitkom en storms is only there for a while. Dit is nie die son skyn weer. Ek moet sê om buite hard by wat jy gesê het, vroeër van as jy jouself vergelyk. Ek gaan nou klaar maak. Net so klein bietjie. Okay. Goed, wanneer jy jouself vergelyk met iemand anders, gaan jy nooit jou eie waarde raak sien. Ja. En jy gaan jou waarde soek in daai persoon se selfbeeld of wat ook al. En dan gaan jy sê ek wens ek het daai selfbeeld gehad. Maar jy het jou eie selfbeeld en jy moet net jou waarde vind en jou eie beste wees. Ek moet net vir 'n bietjie ek moet maak. Ja. En nou het ek al weer vergeet om 'n before te neem. Oukei. Mamma. Okay, so hierdie is ons eerste episode verby en klaar met Marita se meermin look. Ek hoop julle het dit geniet. Julle gaan definitief meer van hierdie sien. En ek hoop julle kom weer terug. Okay, en comment en like die linkie onder en die Facebook en laat weet ons asseblief van watse uitdagings julle oorbrug het. So dat ons kan saam met julle bid, saam met julle gesels, saam met julle koffie drink. Al is dit oor WhatsApp video call of Skype of Facebook. Of Facebook. Ja. En laat weet ons hoe dit met julle gaan. Ons sien uit om van julle te hoor. Bye. Bye. Okay.